As die Bybel sê doen so, glo jy so, Christen? Ons sê altyd ons sal luister wat Jesus sê. Hoekom sidestep ons partykeer sy opdragte? Ek wil jou vandag vra. Hy sê bekeer jou en laat jou doop. Hy sê dit voluit in die Bybel, in die evangelies. Nou kry ons mense wat na die kerk luister en nie na Christus Jesus nie. Hulle sê ek is as baba besprinkel. Ek gaan my nie laat doop na bekering nie. Hoekom is jy so stubborn? Hoekom is jy so moedswillig? Ek breek nou daai tradisie van gees van jou in die naam Jesus Christus. Hoekom luister ons nie wat Jesus sê nie? Hoekom moet ons altyd moedswillig wees? Hoekom moet ons iets verdraai? Hoekom moet ons dit sidestep? Jesus loop na die Jordaan toe en hy sê, laat ek gedoop word, want so moet dit wees in die woord van God. En toe hy uit die water uit opkom, kom die Heilige Gees soos 'n duif op hom. En God sê, dis my geliefde seun in wie ek welbehaag. God die Vader keer dit goed. Jesus self keer dit goed om gedoop te word. Die Heilige Gees keer dit goed. Maar ek en jy van ons sê ek sal nie gedoop word nie. So jy sê eintlik vir God, ek sal nie luister nie. Ek sal jou opdragte sidestep. Ek vra vandag vir jou, wil jy nie luister voordat dit te laat is nie? Hoekom om God te tart? Hoekom om nie te luister nie? As die woord sê, spring so hoog, dan moet ons spring. Hoekom volg jy die Bybel en dan slaan jy oor en jy volg 'n tradisie? Is dit miskien omdat jy nog nie waarlik bekeer is nie? Is dit miskien omdat jy ongehoorsaam is? Is dit miskien omdat jy God net ken in nood? In die hospitaal, Here help, my kind lê daar. Geldnood. Here help. Nou sê God, wil jy nie doen wat in my woord staan nie? Ek het jou so lief. Ek het vir jou gesterf aan die kruis. Ek sê bekeer jou, los die sonde en laat jy gedoop word. Kom ons luister. Gee jou hart vandag vir Jesus. Nooi hom in jou lewe in. Bely jou sondes. Kry klaar met die lewe wat verkeerd is. Hoekom wil jy in die oordeel van God beland? Hy's lief vir jou. Sy bloed het gevloei vir jou. Vat dit. Genade is nie om jou sonde onder die mat in te vee nie. Genade is reeds vir jou gegee dat jy dit moet vat en deel van jou maak. Bekeer jou vandag tot God en laat jy gedoop word. Jesus like jou.